Goeiedag. In hierdie video gaan ons kyk na faktoriseer met groepeer. Baie kinders voel ongemaklik daarmee teenoor hoe die ander faktorisering werk. Moenie bang wees nie, ons gaan so 'n vier van hierdie berekeninge doen. As so jy sien hoe dit werk, dis eintlik baie maklik. Hoe groepering verskil van die ander is dat jy vier of meer terme met mekaar het. Hier is ons 1 2 3 4. Die ander het of 2 of 3 terme gehad. Hier het ons nou vier of meer terme. Dan kan ons begin dink aan groepering. Jy het dan motors doen, ons groepeer hulle in groepies van 2. So daar's twee van hulle en twee van hulle. Ek het hierseke stippel hak hakkies ingesit. Dit help ons bietjie om dit te sien. Sonder dit niks met maal of iets te doen nie. So ek het hier twee ouens binne in hierdie hakkies. Nou het twee ouens in hierdie hakkies. Nou, nadat jy hulle 2 2 saam het, haal jy 'n gemeenskaplike faktor uit elkeen uit en wat oorbly, moet dieselfde wees. Hier kan ek sin kan ek 2 en 'n 2 uithaal en daar lyk like dit vir my of daar 'n p en 'n p kan in wees. Onthou plus en minus moet ek ook aan dink. Ek het hier 2 uitgehaal. Nou vra ek, waarom moet ek 2 maal om 2a te kry en 2 maal om 2b te kry? So ek het hier 'n 2 uitgehaal. Kom hier geskryf. So sien ek 2 maal a gee vir my 2a en 2 maal -b gee vir my -2b. So hierdie twee ketjies het ek nog gefaktoreer. Nou doen ek dieselfde hierdie kant. Ek sien dat hierdie P kan uithaal. Ek gaan begin en dit probeer met 'n + P. Dan vra dan + P maal wat gaan vir my daai gee en + P maal wat gaan vir my daai gee. + P maal A gaan vir my + AP gee en + P maal - B gaan vir my - PB gee. Nou sien jy sien dat die twee hakies lyk like dieselfde. En dit is hoe dit werk by groepering. Nadat jy die gemeenskaplike faktor uitgehaal het, moet jy sorg dat dit wat oorbly nadat die faktor uitgehaal is, met dieselfde wees. Dan weet jy jy's op die regte pad. Nou word hierdie a - b my gemeenskaplike faktor wat ek kan uithaal, wat ek aan die voorgaan skryf. So dis dan my gemeenskaplike faktor, as ek dadelik 'n hakie en ek vra: Waarmee moet ek a - b hierself vermenigvuldig om hierdie pakkie te kry? want aksie dis ons moet akseraai 2 net hier in. Nou probeer ons verstaan hoe kom hierdie a - b maal wat? Ons my hierdie pakkie saamgegee is. Dis al net 2 wees. Dan vra ek, hoekom moet ek hierdie a - b vermenigvuldig hierso om hierdie pakkie vir my te gee? Dis al net p wees. Want ons so sal lyk en dan is dit klaar. So, ons het eers hulle 2 2 saam gegooi, daai 2 en daai 2. Dit het ons wetenskaplik 'n ding uitgehaal en toe daai iets agtergebly i dit gemeenskaplik iets uitgehaal en tot hierdie agter geblei. As die twee goed wat agterbly dieselfde is, dan weet ek ek het reg gegroepeer. Dan gebruik ek hier wat dieselfde is as my gemeenskaplike faktor, ek haal dit uit. En dan vra ek waaromheen maal ek hierdie ding hierso om daai vir my te gee. En waaromheen maal ek hierdie ou daar om daai ou vir my te gee. So ek verseë baie mense sê skryf sommer net hierdie 2 en hierdie P hier. Ek wil gaan al gee met daai woorde verstaan wat ek gebruik. Hier is my volgende vier term wat ek kan moet faktoriseer met groepering want dit is nie meer 3 of 2 ouens nie, dis nou 4. So ons gaan eers hulle in 2 2 is groepeer. Dan gaan ek kyk wat ek hier gemeenskaplik kan uithaal en hier gemeenskaplik kan uithaal. Hier kan ek 'n p uithaal. Kom ons doen dit. Nou vra ek waarom moet ek p hief meenigvuldig om px te kry. Dit sal dan xv wees. Nou vra ek waarom moet ek p maal hierso om +p uit te kry. Dit sal dan net + wees met 'n y dan soos hy lyk. Dan vra ek myself, wat kan ek hier? Dis nie twee ons uithaal. Daar's nie 'n getal wat ek kan uithaal nie, maar ek kan ek die minus uithaal? Mag 'n minus uitfaktoriseer. Dan vra ek waarom moet ek hierdie minus hiersop vermenigvuldig om die minus x te kry? Minus hier vermenigvuldig om die minus uit te kry. Wat dan x + y sal wees. Dis dan beter om hier dan 'n 1 in te sit vir die meeste van ons. En nou sien ek ja, dit het agtergebly het. Naatjies uitgefaktoreer het lyk like dieselfde. So hierdie word nou my gemeenskaplike faktor. Wat ek soos ons skryf en dan vra ek waarom nie moet ek hierdie gemeenskaplike faktor hier vermenigvuldig om hierdie hele pakkie te kry? Nou hy is reeds hier, so daai p kom net hier binne in. Dan vra ons waarom moet ons x + y vermenigvuldig hierso om hierdie pakkie te kry? Nou die x + y ons is ons mos alreeds hierso, dan sê dit -1 waarmee ek kon dit moet maal hierso want soos hy lyk en dan is ons klaar. Ons vir altyd moet ons kan ons verder faktoriseer. Ons kan nie hier verder faktoriseer nie. Goed, hier is nog 'n vierterm 1 2 3 4 term wat ek gaan faktoriseer deur te groepeer. Ek gaan eers hulle 2 2 groepeer. Dan vra ek, wat kan ek gemeenskaplik uithaal? Hierso, ek kan sien daar sien ek dit is 'n 2k daar en daar wat ek kan uithaal en daar's 'n x hier daar en daar wat ek kan uithaal. Hier sien ek hier's 'n 4 wat ek hier kan uitkry en ons moet net oplet van die plus en minus nou het ek my menskaplike faktor neergesit in my hakies. Menskaplike faktor in my hakies. Dan vra ek waarmee gaan ek 2x maal hierso om daai te kry? Kom ons sien die antwoord. + 2x. 2x maal 2x gaan ek met 2x² gaan sê, ek maal ek 2x hierso om 'n -2x uit te gee. Maar dan -y sal wees. Dan vra ek waarmee maal ek -4 hier in die hakie om -8x te kry? 'n -4 maal 2x Dan vra ek, waarmee moet ek -4 hiersoof menigvuldig om +4 uit te kry? Maar dan -y sal wees. Kies oplet, jy sien naaderde gemeenskaplike faktor uitgehaal het. Die goed wat agterbly moet dieselfde wees. Hulle die is dieselfde. Dan word hierdie my gemeenskaplike faktor wat ek uithaal. Dan skryf ek my gemeenskaplike faktor neer en ek maak hakie en ek vra waarmee moet ek hierdie hakie maal hiersoom om hierdie pakkie te kry? Dan sit ek net daai 2x hierin dan vra ek waarmee moet ek hierdie hakie hiersof menigvuldig om daai hele pakkie te kry. Nou daai staan reeds daar, so ek sal nie daai -4 hier insit. Baie dan so sal lyk. So, ek het eers hier die twee saam gegroepeer en 'n 2x uitgehaal tot hierdie agtergebly. Hierdie twee saam gegroepeer, 'n -4 uitgehaal tot hierdie oorgebly. Dit word hierdie my gemeenskaplike faktor en ek kom tot by die finale antwoord. As jy nou oplet, verra ons kan ons verder faktoriseer. Ja, hier het ek nog 'n 2 wat ek kan uithaal. Ons gaan daai ou net heers hou. Ek bring dan eers hierdie faktor net af en dan faktoriseer ek hierdie hakkie verder deur die 2 uit te haal. Ons haal die 2 uit, dan sê ons waarmee moet ons 2 hiersou vermenigvuldig om 2x te kry? Dan sal dit x wees. Dan vra ons waarmee moet ons 2 hiersou vermenigvuldig om -4 te kry? Wat dan -2 sal wees. En dan sodo vra ons kan ons verder faktoriseer? Nee, is niks verder wat ons kan faktoriseer nie. Ek begin rustig na hierdie som en hoe hy ontwikkel het. Goed, dis die laaste een van hierdie video waar ons 'n groepering gaan doen. Ons tel weer, ons het 4 terme. Ons gooi nou die 2 2 saam. Nou bring ons hierdie tweeetjies net saam af en ons haal hierso 'n -2 uit. Jy weet ek net vir jou, ek het hierdie twee afgebring en ek het hulle hier in 'n hakie vir my gesit. En hierso het ek 'n -2 uitgehaal. Minus -2 x gee my -2x en -2 maal -y gee my +2y. Nou kan ek hierdie weer met die verskil van twee vierkante verder faktoriseer. Ek bring hierdie tweeetjies wat laag gefaktoreer is net af en ek breek hierdie ou op in twee hakies in. Nou as jy oplet dat ek dit hier 'n x - y en daar 'n x - y wat nou my gemeenskaplike faktor word. Dan nou let net op na die skryfwyse van hieraan. Ek skryf eers die gemeenskaplike faktor neer, dan maak ek 'n vierkante gehakie en dan vra ek: Waarmee moet ek hierdie Ons gemeenskaplike faktor hief meer eenvoudig om hierdie hele pakkie vir my te gee. Reeds staan hy hier, so ek moet net hierdie pakkie hier binne insit met sy hakies en al. Dit dan so sal lyk. Like, en dan vra ek, waarom moet ek hierdie gemeenskaplike faktor hierof menigvuldig? Daarsoom om hierdie pakkie te kry wat hier is. Ons so ons sien hy is reeds daar, so die -2 kom net hier agterin. Nou vereenvoudig ek net 'n klein bietjie verder. Deur hierdie hakie net heeltemal te vereenvoudig, wat dan so gaan lyk. Like. Ons ons finale faktore gaan so lyk. Like. Goed, onthou wanneer ons met groepering werk, gaan ons gropeer 2 2 of ons kan gropeer 1 3. Ons kan gropeer 3 1. Hier is 'n uitsondering. Dit is een van hierdie drie. Volgens die syllabus moet ons meestal kan werk met afbaring wat ons nou alweer nou gedoen het sover in hierdie video. Maar ons kry ook uitsonderlike gevalle waar jy 1 en 3 kan afbaar wat ek nou hier vir julle gaan wys van enige labus nie. Wat kan ons steeds aan ons boeke voorkom of waar jy ook al faktorisering sou met groepering kry. Die meeste van julle kan seker daarom nou al sien dat indien ek hierdie twee saam gooi, kan ek net iets gemeenskaplik uitkry wat maklik sal werk en wat ek hier weer iets kan uithaal en wat ons vir ons gemeenskaplike faktor gaan gee wat gaan werk nie. As jy oplet, gaan jy sien ons kan hulle 1 3 groepeer. So hierdie is een ou wat gaan wag en ek gaan daai 3 weer saam groepeer om te faktoriseer. Hierdie 3 gaan ek 'n gemeenskaplike minus uithaal. Hierdie p² laat wag. Nou minus maal 4m² gaan van hy daai gee minus maal minus 4m daai 1 en minus maal daai plus daai 1. Nou kan ek hierdie moet 'n normale drie term faktoriseer weer. Wat dan so sal lyk. Die p² het nog steeds gewag. Die minus het ek afgebring en daai het ek gefaktorieseer met die faktorisering van 'n drie term met 'n plus agter. 2m en 2, 2 is die 4m². 1 maal 1 gee my die 1. Tekens kan dieselfde wees as gevolg van die plus en almal kry minusse. So daar's 'n minus en 'n minus. Hierdie sal dan altyd die situasie skep want die twee hakies is dieselfde gaan lyk. Nou gaan ek dit soos volg oorskryf. Dit nou so gaan lyk en dan kan jy sien ek het hier die verskil van twee vierkante p² en daar weer 'n hakie² . Ons het dit net met die video gedoen oor die verskil van twee vierkante. Dan breek ons hierdie weer op in twee dele. p kom hier en daar Hokie kom hier en hier agter. Maar die verskil van vierkante is kom hier plus en hier 'n minus. Dan vereenvoudig ek net hierdie hakies deur van hierdie ander hakies ontslaa te raak. En dan sal die finale antwoord so lyk. As jy die laaste berekenings ons nog net gedoen het, nie verstaan nie, soek net jy na die eerste vier wat ons op hierdie video gedoen het, wel onderbeheer het. Hierdie is 'n ekstra en voeranvulling.